geroep is Christian hier. Ek hoop dat julle nog allemaal veilig en gezond is. Hierdie inperking is voor ons allemaal onbekend en iets waar niemand gewoond is nie. Elkeen van ons ervaart het anders. Partij van ons is blij vir die bekie laatshulp, maar ander mis hulle onderwijsers en maats. Weet dat die inperking nie vir altyd sal aangaan nie en dat ons sommer gauw weer vir mekaar sal sien. Intussen is hier een paar dinge wat jy by die huis kan doen. Ons onderwijsers werk hard aan al ons werkies elke dag. Ons kan vir hulle dankie sê, deur om dit getrou te doen en op datum te hou. Speel buiten, hardloop of speel met die bal, so bly jy fiks en verbeter jy jou tegnieke. Of dit nou een rugby, netbal, cricket, hokkie of tennisbal is. Help jou ouders met een paar werkies in en om die huis. So sê ons ook dankie vir hulle wat alles vir ons doen. Probeer elke dag iets nuuts. Ek het in hierdie tyd geleer hoe om meer met die gereedskap in my pa se motorhuis te werk. Om met jou hande te werk is altyd lekker. Vra net vir die landsdieners. Begin so lank om jou masker te dra terwyl jy sit en jou huiswerk doen. Jou masker gaan vir lank jou beste vriend wees as die skool weer begin. Laaste, maar nie die minste nie, baie geluk aan al ons onderwijsers en maats wat tydens die tydperk verjaar. Dit gaan beslis die verjaarsdag wees wat jy vir altyd gaan onthou. Maats, onthou, draai jou vaandel blymoedig en sterk en hou jou oë gerig na bo.